Hallo wie ever die kyk. Vandag gaan ek julle wys hoe om 'n ratel te maak. As jy nog nooit een gesien het, is dit van ernstig. Dis hoe hy lyk. Tan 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 tan. Dis hoe hy lyk. So, kom ons begin. So, alles wat jy gaan koop. Jy gaan 'n botteltjie koop. Jy gaan 'n stok koop. Jy gaan die bottel se proppie koop met 'n gat in. En dan gaan jy rys verseker koop in 'n bakkie. Moet ek jou gooi met die rys? Kom ons sit dit net in. Die rys, sien jy dit? OK. Kom ons begin. Die eerste stap is, jy gaan die regter vat, hom in die bottel sit en dan gaan jy die rys so in gooi. En die regtertjie. Dan skud jy het 'n bietjie en seker maak alles is uit. Dan haal jy die regter uit. Dan gaan jy die prop opsit. Maar eers moet jy sy gat maak aan die begin. Moet jy net sy gat maak met, ek weet nie, met 'n brandmasjien, ietsie soos dit, wat die doppie kan smelt. Dan draai hom vas. En dan vat jy die stok wat ek gesê het jy moet hê. Druk jy hom so in. Draai die bottel 'n bietjie, laat die rys so gelyk is. Laat jy die stok in inlaat. Dan is die stok ingedruk. Maak jy seker hy is in. Maak seker die proppie is baie styf toegedraai. En daar het jy jou ratel. Pam, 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 pam. So, dis hoe jy ratel maak. En gee die video 'n like, anders gaan jy nooit weer sien hoe ek instrumente maak nie. En ek maak baie goeie instrumente. Goodbye!